Sondaars, gered uit genade. Kom ons gee die Here 'n goeie prys. Halleluja! Halleluja! Bless you, Lord, bless you, Lord. Hallelujah. We honor you, Jesus. There's no one like him. There's no one like you, Jesus. Hallelujah. Great and glorious God. Marvelous God, wonderful Savior. Greetings to the leadership, extended leadership, to the congregation, to our students, our visitors, and our first time visitors, as well as those that are live streaming this morning. The prayer of my heart is that the Lord will bless you through the ministry of the word, and thank you for taking time off to listen to the word of God this morning. I'm going to speak this morning on the joy of salvation. Die blydskap van saligheid. And this morning we're going to read from the first book of John, 1 John 1 from verse 1 to verse 4. 1 Johannes, nie Johannes nie, 1 Johannes 1 vers 1 tot 4, dis net na die boek 2 Petrus. 1 John 1 from verse 1 till 4. Speaking with you this morning on the joy of our salvation. Die blydskap van ons saligheid. Vader, ek dank U vanoggend. Dankie vir U soete teenwoordigheid. Ons besef vanoggend ons is dankbaar. U het ons gered. U het ons vrygemaak. Ons kon onsself nie red nie. We have tried, but many times we failed. And this morning, I pray that we will never lose the joy of salvation. Neem nooit hierdie blydskap van ons weg nie. Die blydskap dat ons U ken. Die blydskap dat ons verstaan dat U vir ons gesterf het op Golgotha terwyl ons sondaars was. And this morning we give you honor. We praise you for that special grace that you bestowed on us. Genade onbeskryflik groot. Ons het dit nie verdien nie. Maar U het dit vir ons gegee. Dankie daarvoor, Here. Ons eer U dat ons nooit sal vergeet om U te eer vir die blydskap van saligheid nie. We honor you, Jesus. We give you praise. Kom ons eer die Here net vanoggend. Halleluja. Thank you, Jesus. Hallelujah. Now allow me to speak to you this morning as we read 1 John 1 verse 1 to 4. The introduction, the incarnate word. I'm reading from the Amplified. You can follow in the Afrikaans Bible or whatever translation that you are reading with. John says, "I am writing about what existed from the beginning." So John is taking this to Genesis 1. I'm writing this what existed from the beginning. What we have heard, what we have seen with our own eyes, what we have looked at and touched with our hands concerning the word of life. The one who existed even before the beginning of the world, Christ. And the life as aspect of his being was manifested, and we have seen it as eyewitnesses and testify and declare to you the life, the eternal life, who was already existed with the Father and was actually made visible to us, his followers. Die hele tyd praat John net van Jesus. "What we have seen and heard, we also proclaim to you, so that you too may have fellowship as partners with us. And indeed, our fellowship with this distinguishing mark of born again believers is with the Father and with the Son, Jesus Christ." Verse 4: "We are writing these things to you so that your joy in seeing you included may be made complete by having share in the joy of salvation." Ek gaan vanoggend met u praat oor die blydskap van saligheid. Groet ook vir pa en vir ma Oupelt vanoggend in die teenwoordigheid van die Here. Maak verskoning vir Pastor Henry en sy vrou Carol wat nie vanoggend hier saam met ons is nie. Speaking on the joy of salvation. Now John the apostle, one of the apostles, the beloved apostle, reflect here on the 3.5 years he had walked with Christ on the earth. John praat van sy 3 en 'n half jaar ervaring wat hy saam met Jesus geloop het. Clearly in verse 1 and 2 speaks of his experience with Christ. This happy and glorious experience has made such an impact on his life that it was worth writing about. Hierdie lewe saam met Christus vir 3 en 'n half jaar op die aarde saam met Jesus het so 'n impak in Johannes se lewe gemaak dat hy in 'n boek moet skryf. It is worth writing about. Werd om daaroor te praat. It is too great to be silent about. In verse 3, he says, "What we have seen and what we have heard, we also proclaim unto you." I cannot stay silent of what I experienced with Christ. An experience John the Apostle would never forget. His aim for writing this epistle is to show the writers and the hearers of the word that I want you to receive and to experience the same joy we had when we walked with Christ. Die rede van hierdie brief is ek wil hê julle moet dieselfde blydskap wat ek ervaar het vir my 3 en 'n half jaar saam met Jesus. I want you to experience that same joy. Hy sê, "I'm writing these things. And I'm going to explain to you as I read through the word that this experience is not a feeling or an emotion. This joy is not based on the excitement of the flesh. But it is a joy that is a deep sense of soul satisfaction." Hierdie blydskap is nie net 'n lekker gevoel in die vlees nie, maar hierdie blydskap het 'n sielsdiepte verandering. An everlasting impact on my conscience, on my intellect, as well as on my will. This joy flows from the understanding of the message of the cross. You will never experience the joy if you do not understand the revelation of the message of the cross. Dis nie 'n oppervlakkige blydskap nie. Dis nie 'n nou lekker voel en môre voel ek anders nie. Dit is nie 'n emosionele hype nie. Dis 'n diepte verstaan dat die waarheid verander my denke in my siel. Is daar 'n diepe verandering because now I've come to the realization that I was a sinner. Christ died for me. Hierdie. Blydskap ruk my denke. Skeer my gedagte uitmekaar en bring my tot diepe verstand dat Jesus vir my gesterf het. Three things. Number one, Ecclesiastes 2:26 says, "For God giveth to men that is in good in his sight, wisdom, knowledge, and joy." You will never have the joy of the Lord if you do not have an understanding of the salvation plan of God. Daarom baie mense kom tot bekering tot hulle oppervlakkige blydskap. And somewhere along the line they lose it. Hier deur die tyd dan word jou blydskap beroof. Ek praat nie van hy blydskap nie. Dis 'n blydskap wat diep binne in jou siel verandering bring. It's a joy that cannot be changed. It's a joy that is not based on my feelings. Of ek nou vandag so voel en ek môre so voel, dit maak nie die verskil in wat ek verstaan van wat hy vir my gedoen het nie. This joy of salvation removes all ignorance. Dit verwyder alle onkunde. Alles wat ek gedink het is reg. Hierdie blydskap bring nou binne in my en verwyder al die onkunde en bring my nou die waarheid van Christus. In 3 John 1 verse 4, the Bible says, "I have no greater joy than to hear that my children walk in truth." This joy is based on truth, on the word of God. We used to walk according our own lust. We used to walk according our own desires. But now that we've understand this revealed word, we now believed, received, and turned back to God. Number two, the joy of salvation breaks the chains of slavery. Ons was slawe van sonde. Maar die krag van hierdie boodskap van verlossing breek elke ketting. In Psalm 105 verse 43, "And he brought forth his people with joy and his chosen with gladness." 'n Kind van God wat die blydskap verstaan, kan maar deur wat so goed gaan. Want it is not on what I experience. It is on what is truth. Number 3. The joy of salvation flows from a well that never runs dry. Isaiah 12 verse 3 says the following: "Therefore with joy you shall draw water out of the well of salvation." This well speaks of a constant flowing, a never ending source, an unfailing assurance of the hope and victory that are in Christ Jesus. Dit hou net nie op nie. It keeps on flowing. Every day it's a new thing. It's not an old thing. Daarom het die Here vir die volk gesê, ek gaan vandag vir julle manna neersit. Moenie oorhou tot môre nie, want môre het ek iets nuuts wat ek vir julle voorberei. Dit is sy constant. Die ding van die Here is dat sy bronne raak nooit uitgeput nie. His mercies are new every morning. Great is thy faithfulness. David says in Psalm 16 verse 11, ek het nou die skrif neergegee, in Psalm 16 verse 11, ek het nou eers vanoggend neergesê, in Psalm 16 verse 11, David says, "In your presence is fullness of joy." So whatever I encounter is not my situation. It's not my pain. It's not my challenge. It's not my circumstances. Everything changed in His presence. So die antwoord is nie wat jy deurmaak nie. Die antwoord is, waar spandeer jy die meeste van jou tyd? David says, "In your presence, fullness of joy." It never stops while I'm praying and while I spend time in the presence. It is a constant flowing of joy. Terwyl my trane loop, is daar 'n vloei van God, 'n blydskap wat net nooit ophou nie. Daar gee ek nie om hoe lank ek in die storm is nie. Ek gee nie om hoe lank my kinders in nie. Ek gee nie om hoe lank my huis te mekaar is nie. Hoe lank my man op drugs is nie. Hoe lank my huwelik uit mekaar uitval nie. I don't care, because in His presence there's fullness of joy. Die probleem is, ek wil hê die Here moet my saak oplos, maar ek spandeer te veel tyd buite sy teenwoordigheid. David says, "In your presence, overflowing joy." Ek gaan nie opstaan, my man gaan nog altyd op drugs wees. My huis gaan nog altyd deur mekaar wees. But I come from a place where there is fullness of joy. Listen, the same David slept with Bathsheba, killed her husband, were rebuked by Nathan the prophet. David wrote Psalm 51 verse 8. "Make me hear the joy of gladness, and the bones which thou hast broken may rejoice." I've slept with Bathsheba. I've killed her husband. But I've remembered, in His presence there's fullness of joy. This psalm is described as a ladder, 'n leer wat jy opklim. The psalm is a ladder for the sinner to climb from a horrible pit into the joy of His presence. Onthou toe ek en jy in ons sonde gespartel het, in die drinkbottel gelê het, op die smokkelhuis gestaan het, langs 'n vreemde vrou wakker geword het, het die Here die leer laat sak dat ek uit hierdie horrible circumstances waarin ek was, niemand het gedink ek gaan ooit op staan nie. Almal het gedink ek gaan sterwe. Niemand het geweet, maar toe ek die môre my oë oopmaak, toe sien ek hier's 'n leer wat my van my omstandighede uitvat aan die heerlikheid van God. This word is a ladder for those that are broken to climb out of a horrible, sinful life into the joy of the Lord. Ek sien hy verlore seun eet saam met die varke. Skielik sien hy hier's 'n leer. Hy sê, "Ek sal opstaan. Because my way to the Father is my way to Him." Hy sê, "Ek sal opstaan." Vyf goed, dan sê klaar, nommer 1. David says in Psalm 51 verse 1. Ons gaan gou hierdie Psalm vinnig doen dan ook. In Psalm 51 verse 1. David cries, he says, "Have mercy on me, O God, according to your loving kindness." What does that mean? It means help me to return to the starting point. Laat ek teruggaan, Here, waar ek begin het. I received the understanding of salvation. Let me go back. To the day that you revealed this unto me. He says, "Have mercy on me. Bring me back to the starting point." Number two, he says, "Bring me home again. I have lost my way. Therefore, I lost my joy." He says, "Wash me thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin." I'm coming home. Ek kom terug, Here. Ek is moeg van die moeraslewe. Ek is moeg van die sonde wat my so vashou. Thank you for the ladder that you have let down from heaven so that I can climb out of this muddy clay into the joy of his presence. Number three, Psalm 51, verse 3. "For I am conscious of my transgressions." He said, "Allow me to come back. I realize my condition. It caused my own evil and lustful desires has caused the thing that I am here now." David sê, ek is hier deur my eie begeertes. Sit ek hier waar ek vanoggend hier sit. It is through my own dwelling and my own desire that I'm sitting here. But he cries out, he says, "God, bring me back again." Number four. Number four is so powerful. Listen what David says. David says, "Against you and only you I have sinned and done which is evil in your sight, so that you justified when you speak and faultless," he says, "when you judge." Kom ons lees vers 8. "Make me hear the joy of gladness and be satisfied. Let the bones which you have broken rejoice." David says the following: "I cannot continue because my bones are broken. I'm spiritually crippled. Ek kan nie beweeg nie, want my geestelike been is gebreek. There's no progress. I am crippled." He says, "Because my bones are broken. Cause of my sin." He says, "I'm not going on without making right with you. Terwyl my bene gebreek is, gaan ek nie aanloop wanneer ek eers reggemaak het met God nie." Because he's the only one that can heal my broken bones. And number five, Psalm 51 verse 12. "Restore unto me the joy of thy salvation and uphold me with a free spirit." Unconfessed sin causes the righteous or the person to lost your joy. Ek sê dit in Afrikaans, onbelyde sonde steel jou blydskap. As jy onbelyde sonde het en jy hou daaraan vas, kan jy maar hier kom staan en jou hande oplig. Jy sal nie die blydskap ervaar, want jou bene is gebreek. David says, "I'm not going on until you restore me and give me the power to go on." Unconfessed sin causes the person to lose his joy. David declared that he can only make right with God on God's conditions. Jy kan net met die Here regmaak op God se kondisie, nie op jou kondisie nie. Here, ek sal bely, maar nee. Here, ek sal die ding los, maar nee. On God's conditions. And God's condition is, you repent, I forgive. You repent, I restore. You repent, I uphold. That is the condition of God. There's no other way. And David declared, "Lord, it's on your condition, not mine." With sin confessed, cleansed, it put it away, the joy of salvation returns. Toe God vergewe, toe kom die blydskap van die Here. A clean heart, a willing spirit, and a steadfast will are given by the Spirit. The message of salvation is a message of power to change the life of a believer. In my conclusion, in 1 John 4, verse 15, the Bible speaks of the Samaritan woman who came to Jesus to the well. And she and Jesus had a conversation. En sy sê vir die Here, "Gee my die water. Dan hoef ek nie weer te kom, elke keer te kom drink nie." She says, "I want this water that you are talking about." But she saw that Jesus was speaking of the physical water. He is the true well that came from God. And he was speaking from the water that was flowing from him. Hy sê vir haar, "Roep jou man." Sy sê, "Here, ek het nie 'n man nie." Hy sê, "Jy het reg geantwoord. Want jy het vyf mans gehad. Een wat jy nou het, is ook nie joune nie. You cannot drink this water and go back to your old lifestyle." This is the problem in the church. We drink on a Sunday, Monday we back. We drink on a Wednesday in the prayer meeting, Thursday we back. You cannot drink this water and go back to your sixth husband. It's not your husband. Sy het haar kan laat staan en gehardloop. And maybe perhaps some of us this morning needs to say, "Lord, give me this water on your condition." Die Here, ek weet U praat met my, ek gaan nou los. Gee my net 'n bietjie kans, ek nee. Here, ek wag net nou vir Desember, breaking up. Here, breaking up. Here, breaking up, is ek klaar? Nee. On God's condition. He did not compromise with her. She asked, he asked, "Go call your husband." Sy sê, "Here, ek het nie 'n man nie." Sy sê, "In die stad, ek het iemand gevind wat vir my die waarheid." And for the first time in the life of a Samaritan woman, she first time in her life experienced what real joy is. Because real joy is based on truth. Ware blydskap is nie 'n gevoel nie. Is nie 'n emosie nie. Ware blydskap is gebou op 'n fondament van waarheid. For the first time in the life of this woman, sy hardloop in die stad, sy sê, "Vir die eerste keer het ek iemand gehoor wat my die waarheid vertel." Sy sê, "Is hy nie die profeet nie?" And this morning, we are not playing church. You cannot come on a Sunday and drink water here and on a Monday go back to your sixth husband. You cannot drink on a Wednesday. Experience the fullness of joy and go back to your old sinful life. Gaan roep die ding wat vir jou vanoggend so belangrik is. En is daai einste ding wat vir jou 'n skynblydskap gee. Maar vanoggend sê die Here, ek wil jou ware blydskap gee. Joy unspeakable, overflowing joy that is not going to make you feel good now and not later, but it is a continuous flowing of the grace of God, not only lifting me up, but sustaining me, keeping me in the righteousness of God. Kom ons staan, kerk van die Here. Halleluja. Ek wil vanoggend met die kerk praat. As jy vanoggend hier sit en sê, Here, ek wil die water hê. Ek is bereid om my kan vanoggend te bring en dit hier te los. En te sê, Here, maak my vry. As daar enige persoon is vanoggend wat sê, pastoor, ek is nie gered nie. Ek is nie bekeer nie. As daar 'n jong man is vanoggend wat vanoggend, of 'n jong meisie wat vanoggend sê, pastoor, ek dien nie die Here nie. En ek is nou al elke keer, ek sus my gewete deur kerk toe te kom en dan die Maandag as ek maar weer terug. En Sondag drink ek hier en die Maandag drink ek, of vir die Saterdag drink ek in die pub en die Sondag drink ek hier. If you need Christ this morning, the altar is open. Die altaar is oop as jy vanoggend sê, Here, wees my genadig. Dan wil ek saam met jou bid. Die kerkraad, die leiers is hier. Ons wil saam met jou bid. Who bears with you. Die altaar is oop. Blessed in worship. Oh, the blessed in worship. I take pleasure in worshiping you, Lord. I will come. Wag, bid. Vir my kinders, pastor, die afgelope maande het ek klomp dinge leer en lyk op die Bybel in die huis. Hulle is ook gehoorsaam. Yes, Lord. Jy respek. There is fullness of joy. Lig jou hande op. En die wonderlike naam van Jesus. Ek wil bid, Here, dat U ingryp in Madie se huis. Ek bid vir orde. Ek bid vir redding. Ek bid vir bevryding. Pure joy. Pure, real joy. Based on the faith what Christ did in Jesus' name. Dankie, Here, dankie, Here. Ek wil sommer net bietjie onder die salwing. Yes, nog op jou hande. In die naam van Jesus. Dankie, Here, dat U aanraak. Dankie vir krag. Dankie vir die blydskap van U heerlikheid wat U uitstort in die teenwoordigheid van die Here. In die wondernaam van Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Maar wat ek vir jou, my kind? Here is die baas. Ah. As jy gered en jou saak weer reggemaak? Hè? Okay, kom ek bid vir jou. Vader, in die naam van Jesus, U hoor haar gebed. U hoor haar roep. U sien haar trane vanoggend, Here. Ek bid in die naam van Jesus dat U 'n wonderwerk sal doen. Openbaar U self. Openbaar U krag. Openbaar U heerlikheid in haar lewe. Beskerm haar. Breek af elke mag van sonde. Breek af elke werk van die duiwel in haar lewe. In Jesus naam. Thank you, Lord. Baba, wat ek vir mama? Yes. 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 Dankie, Here. Dankie. Dankie, Here. Dankie vir u aanraking. Dankie vir u krag. Dankie nou, Here, dat u elke juk breek. Elke las. Breek dit af. In die naam van Jesus. U heerlikheid en krag. Pastoor, ek ken die Here, maar ek was die afgelope tyd baie afvallig en ek wil teruggaan na hoe ek was met hom. Yes. Amen. Vader, in die naam van Jesus, U gooi weer vanoggend die skadu van blydskap in haar gees, in haar siel. U bring haar weer terug. U lig haar weer op. U bring vanoggend weer u krag, u heerlikheid, u salwing in haar lewe wat die jukke breek, wat vrymaak, wat sonde breek. In die naam van Jesus. Dankie, Here. Ek wil hê jy moet kom tyd nee. Al bid jy nie. Jy sit net met jou Bybel in die teenwoordigheid van die Here. Soms sit jy en sê, Here, in u teenwoordigheid breek u elke dag. Amen. God bless you. There is fullness of joy. There is nothing, there is no one who compares With you. I take pleasure in worshiping you, Lord. Kom ons gee die Here prys vir sy woord. Halleluja.